Huisgenootse fliekproject vir die Fools het lokette vir 'n 6 geslaan. Die project gaan huisgenootlesers die geleentheid om hul eie unieke ware liefdesverhaal as 'n kort story in te skryf. Die beste een word gekies en in 'n fliek omskep. Die tweede een, vergeet my nie, beloof om sy naam gestand te doen. En daarom het ons by die bekendstelling gaan draai. Toe huisgenoot 5 jaar gelede sy liefdesverhaal kompetisie onder lesers aankondig om sy 100ste bestaansjaar te vier, kon niemand raai dat dit so 'n rasende sukses sou wees nie. Die eerste wenbrief is destyds in 'n draaiboek ontwikkel en vir die Fools word beskou as een van die gewildste romantiese komedies van die laaste dekade. En nou is hulle terug met die tweede wenner en fliek uit hierdie kompetisie. Destyds toe hulle die kompetisie aangekondig het, kon julle raai dat dit so groot sukses sou wees met vir die Fools. Ek moet vir jou sê, Reinhard, dit was ons eerste ervaring met ons EOFees fliek, was vir ons absoluut oorweldigend. Ons het nooit gedink die fliek sal so goed doen nie. En toe sit hier die wonderlike verhaal wat mense so geroer het. En dis hoekom ons besluit het, kom ons doen dit weer. En ons het toe weer 'n kompetisie gehad in huisgenoot en lesers gevra vir hulle ware liefdesverhale. Daar was 'n groot soektog na die regte een, maar die ongelooflike ding was, toe ons deur die kortlys gaan, toe het ons almal gelyk besef, hierdie is die regte storie. Hierdie is die wenstorie. Die romantiese komedie is heel gepas op Valentynsdag, Vrydag 14 Februarie in teaters landwyd bekendgestel. Gou weer in 'n netedop, waaroor gaan die storie waarvan jy die regisseur was? So, Jeroen Madeleine het mekaar ontmoet by Potchefstroom, baie briefly. Hulle het nie dieselfde kringe uitgehang nie. En toe Madeleine weer in Londen aankom om die Working Holiday Visa te doen, toe loop sy in die huis in en toe sien sy vir Jeroen. En van daar af het die sparks begin en dit is alles in 'n netedop. Ek gaan nie te veel gee nie, hulle moet gaan kyk. Jy het seker dit al gesien, Jorita. En wat dink jy van die film en hoekom moet mense dit kom kyk? Ek het al 'n paar keer gesien en hulle moet dit kyk want dit is 'n beautiful liefdesstorie en dit gaan oor family en vriendskap. En ja, so gaan kyk, dit is lekker lig, is 'n popcorn movie met 'n bietjie hart. Die wenners van die kompetisie wie se storie in 'n fliek ontwikkel is, is Madeleine en Hugo Derks al die pad van Namibia af. Hierdie is julle aand, hoe voel julle? Onwerklik, dit voel soos 'n partytjie wat ons opgedaag het waar ons niemand ken nie. Hoekom het jy ingeskryf? Wat het jou genoop om dit te doen? Weet jy, Reinhard, ek het altyd gesê, ons het 'n huisgenoot storie. En toe besluit ek, hoekom skryf ek nie in nie? En nou ja, hier staan ons vanaand. Ek het nie gedink ons gaan dit reg kry nie, so. Maar ek is baie, baie bly en ek is baie trots op haar, wat sy so'n mooi storie ingestuur het. Vergeet my nie, vertel die verhaal van 'n studentepaartjie wie se liefde kontinente, stadsliggies en duisende myle tussen mekaar oorleef. Die hoofrolle word deur Marguerite van Eden en Sean Marco Forster vertolk. Wel ja, soos ek speel 'n karakter wat bestaan in die regte wêreld, Hugo. Ek dink hy's actually hier staan hy reg agter my, ja. En so dit was 'n aanpassing, maar ja, hy's laid back, cold-food meneer wat net baie geduld het. Vertel ons van jou karakter gou weer. Wie en wat is sy? Haar naam is Madeleine en sy is 'n ongelooflike sterk, jong, dinamiese vrou wat deur baie goed gaan, wat girls en mans deur gaan en sy moet 'n moeilike keuse maak tussen haar loopbaan en liefde en dan op die einde is 'n rom-com wen die liefde natuurlik. So ja, dis wie sy. Ek was die oomblik toe ek vir Marguerite, toe ek weet sy speel my rol, toe is ek baie opgewonde want ek kan stukkies van myself in haar sien. Ja, Sean Marco is maar soos ek, hy's 'n doodgewone mens soos ek. Hoe was dit om saam met jou geliefde te werk in die film? Sean Marco, nee, ons is baie goeie vriende, so dit was baie lekker. Ons het vriende geraak en dit was fun. Snaaks, dit is 'n interessante ding wanneer ons moet mekaar en dan moet jy immediately gaan, maar dit was ongelooflik lekker, ja. Ek dink die eerste keer toe ek en Marguerite het soen te nul gehad het, het ek al per ongeluk gehedbad. En toe begin haar neus bloei. Die rolverdeling sluit onder meer in Amalia Eys, Pietie Beyers, Fiona Ramsey en Arno Greef. Ek speel Niki en sy is besonder uiteenlopend van my af. Welkom by Huiskonnetti, want ons kan dit nie genoeg kry nie. Ek speel Bram. Bram is so 'n bietjie die swart skaap van die familie. Elke familie het sy probleemkind. Ek is die slegte ou, die playboy, die hartebreker. My naam is Tia, en vergeet my nie. En sy is 'n vrygees. Sy is crazy en wild en sy travel die hele wêreld vol. En uiteindelik vind sy 'n veilige vesting en 'n huis en rustigheid in Namibië op 'n plaas.
Ik speel de karakter van Laura Hutton. Zij is de beste vriend van ons hoofdkarakter Marleen. En zij wordt half ingetrek om som te gaan op de trip oor see. En daar gaan allerhande dinge aan. En ontmoet ek vir hierdie enetjie. En daar gebeur een paar dingetjies daarso. Ek speel rol van Dieter Derks. Hy is die neef van Hugo en ook beste vriend. Ek hoop hy is een likeable character, want ek het hom gelike. Allemaal het baie goed in die weg gekomen en ik heb wel voor die tijd gezegd, die gaan een harde shoot wees. Londen, 16 uur minimum, ons gaan baie, baie hard werk. En hulle allemaal was troopers geweest, hulle het nooit gestopt. Nee, hulle het allemaal gezegd, kom eens nog één tijd, kom eens nog één tijd. So ek was baie happy. En natuurlijk was hier ook een hele paar bekendes bij die premier. Ik is baie opgehoor, want ik het eerst onlangs vir die Fools gezien op Showmax. So, en toen zien ik hoe goed het was. En ik ken baie goed voor Piet Beyers. En van Marguerite en so ek sien baie uit vir die film, ja. Ek dink het gaan een lekker film wees. Ja, net een feel-good movie. En ek dink ons het lang terug een feel-good movie in Afrikaans gehad. So ek sien rarig uit, ja. Ek sien opgewonde oor wat die film gaan doen. Ek is rarig opgewonde. Ek dink die bedrijf het nodig. Ja, een lekker liefdesstory. Ek is een beetje van een hopeless romantic myself. So ek sien baie uit vir een love story. I love him. Baie, baie opgewonde. Het is altijd lekker om een nieuwe stuk te zien. So yes, opgewonde, inderdaad. Hartebreker, glo jy aan sielsgenote? Ek glo so. Ek wens ek het net meer onskuldig gelyk dat mense my 'n kans sal gee, my kan vertrou, maar ek glo definitief aan, ja. Ek glo in die liefde. Ek glo daar is 'n paar sielsgenote vir elkeen van ons, maar ek glo nie aan Valentynsdag nie. Ek dink is 'n kommersiële pot snert. Ek love liefde en sielsgenote. Ek weet nie, maar liefde, ja, definitief. Ek sal sakker vir die liefde, ja. Die liefde wat seevier, absoluut. Ek glo nie in 'n sielsgenoot, ek glo dat is baie mense vir baie mense en you just have to make it work. En ek het nog niks vir Valentynsdag. Dit is een fliek wat ons die sommer gauw sal vergeet nie. So as jy lus voel vir 'n egte Suid-Afrikaanse goedvol levensverhaal en weer aan die liefde wil glo, gaan kyk, vergeet my nie.